Wheat has embarked on the 16 Coffees campaign to create a platform for women to share their stories. In the next few days, you will hear these powerful women sharing their stories of bravery and resilience. This has been such an amazing journey for me, and it has truly enriched my life. Every story matters, every woman matters. So be inspired and just listen with your heart for the next few days. It's going to be absolutely amazing and just blow your mind. Middag Rina en baie welkom vandag hier by ons gesprekkie, by ons koffie. Dankie dat jy besluit het om saam met my te kom koffie drink. Kan jy net vir ons vertel wat jou naam is, waar vanaf jy is, waar jy werk? Middag Celeste, dankie dat jy vir my genooi het. Ek is Rina Douris. Ek is 'n plaaskind, groot geword op die plaas. En ek geniet net die plaaslewe. En toe jy op skool was, wat het jy gedroom, wil jy eendag word? Ek wil 'n onderwyser geword het. Maar onderwysdrome het nooit waar geword nie. Ek het liever, en toe dat nie realiseer nie, het ek die beste van elke situasie gemaak. So ek was vir 10 jaar in die retail as winkel, begin as 'n kassier. En ek het na 10 jaar as onderbestuurder uit die winkel uitgestap. Maar die ure was te lank, 12 ure skof, so ek moet vir my 'n werk gesoek het wat ek vind ek is. Toe nou, dit was te veel, want ek sien my kinders te min. En ek was gelukkig om hierdie werk te kry, wat ek geniet. Ja. Wat omtrent jou werk geniet jy? Om mense te help, om net hy gevoel te kry dat jy vir iemand iets beteken het. Dat jy iemand anders kan help wat homself kan help nie. Ek het begin toe ek hier kom, hulle het 'n baie nice setup van nasorg en die kleedvoorskooltjie en al die goed. En toe het ek besef maar baie min as die kinders op hoërskool gaan, word daar min aandag aan hulle gegee, want dit is altyd die laerskool wat die meeste aan. En toe het ek die hoërskoolgroepie onder my vlerk geneem. As het projekte begin van saam met ACT, die maatskaplike werker, oor vir hulle te vra. My eerste projek saam met hulle is my emosies. Hoe ken ek myself en die challenge wat hulle teëgaan op hoërskool en hoe wil hulle gehoor word? En ek geniet dit. Is vir my ook 'n leerskool saam met die kinders. Wow. En dit het jy self begin op die plaas? Saam met, ek het idees gehad en dan sal ek dit so saam met Celine deel of saam met Annelies en dan sal die een sê nie, ons skaaf 'n bietjie aan dit en op die ou ende dan toe word die hoërskoolgroepie my baby. Okay. En is hulle nog aan die gang? Hoe lank is julle nou al aan die gang? Ons is nou vir 'n jaar aan die gang, maar met COVID het ons glad nie baie kan ons nou nie beweeg het nie en met die min skool gaan moet ons baie na die emosionele kant toe kyk van die kinders, want dit is baie druk. Partykeer besef ouers nie dat jy moet lees, jy moet goed doen, maar hulle besef nie dat soveel druk is op die kind en voel die kind, maar niemand luister na my nie. So Tannie Rina bly met die sywywe nie. Wow, dis nice. Wat beplan jy nog verder met die projek? Beplan jy om dit verder te vat? Waar sien jy die projek miskien volgende jaar? Ek wou baie graag vir die kinders, ek wil hulle so bemagtig dat hulle besef, die plaas, is hier die enes, is hier jou, hulle het dit nou, wat sal hulle sê, your current destination, situation is not your final destination. So, ongeag, as jy glo, moenie as een ding nie uitwerk, hoop verloor nie. Daar's baie maniere om te kom waar jy wil wees. En ek gebruik myself as voorbeeld, want my foute kan ek vir hulle vat en vir hulle leer.
ek gebruik altyd vir myself, want ek dink dis die beste manier om deur te dring tot jong mense, sodat hulle nie voel jy word net gejudge nie, maar jy word ook gemotiveer. My lewe het baie drasties verander in 2017, toe ek my man skielik aan die dood afgestaan het. Ek het nog nie baie daaroor gesels nie. Ek was iewes skielik as dat jy alles het goed gegaan in jou lewe en dan word alles verander. Jy's iewes skielik 'n enkel ma en jy begin twyfel aan jouself. Hoe gaan ek dit reg doen? Hoe kom ek hierdie? En jou toekoms lyk daar's nie hoop nie. Depressie. Is moeilik. Almal sien jou as die sterk vrou. Maar iewes skielik ken jy nie meer die vrou wat jy in die spieël sien nie. Jy weet nie wie is daai vrou nie. Jy het nie hoop vir daai vrou nie. Ek sê altyd, my jongste seentjie was 3 jaar oud. My beta was daai tyd met depressie en ek het 'n baie laagtepunt gegaan in my lewe. Ek het die Here bevraagteken, hoekom ek? Hoekom het jy vir my 3 kinders gegee as jy geweet het jy gaan vir my deur hierdie paadjie vat? Maar wat my sterker gemaak het was juis my kinders. Hulle was my bedekte seën, want as ek nie vir hulle gehad het nie, het ek nie motivering gehad om te veg nie. Ek het nie motivering gehad om 'n beter weergawe van myself te hê, want jou life partner, jou beste vriend, jou buddy, jou raadgewer is weg. En dan besef jy kan omring wees met hoeveel vriende, maar eensaamheid slaan hard. My journey, ek het vir Sarel ontmoet op hierdie pad waar ek was. Ek en Celine se vriendskap van 16 jaar het weer versterk. En met dit het ek besef, 'n mens is nooit alleen nie. Al gaan jy deur die diepste seer en die donker situasie van, jy's nooit alleen nie. Daar's altyd mense. En soms jy bid en jy vra vir hulp. Die Here stuur nie hulp op 'n manier soos jy dit verwag nie. Hy stuur dit op 'n manier in 'n vriend, 'n kollega, enige iets, al is dit ook net 'n vreemdeling se glimlag. En dit was sulke goedjies op my pad wat my laat besef het, ek is nie die enigste persoon wat dit gaan nie. Ek gaan nooit die laaste persoon wees nie. Die dood is 'n reality en ja, ek kan hanteer dit op 'n manier. En vir my was dit net, ek het my pille so aangesit, wat ek een oggend besef, Rina, gaan jy jou hele lewe afhanklik wees van 'n handvol pille? Of gaan jy streef om hierdie journey te vat en te werk daaraan en gaan jy vir jou jammer kry jou hele lewe lank? Want om jou is baie ander vrouens en is baie kinders wat hulle ouers verloor het. Jou kinders het een ouer, daar's kinders wat glad nie ouers het nie. Ek het hulp gaan soek. Ek het berading vir die eerste keer in my lewe van ek het gedoog, ek is sterk genoeg om met dit te gaan. Ek het toegelaat dat mense vir my dra. En dit is baie belangrik. Jy moet toelaat dat mense vir jou dra. Jy moet besef dit is oukei om nie oukei te wees nie. Jy moet besef bad days gaan deel van jou lewe wees. Maar gaan ek vas staan teen die bad days of gaan ek danker na daai sonstreepie wat daar iewers uitskyn. Jy daai krakies wys. Belangrik.
Wow, dankie dat jy daai met ons gedeel het. Dis absolutely amazing. En niemand kan sê as jy nie deur hy journey gegaan het. Ek weet waar jy deur gegaan het, ek weet die. But jy's definitief 'n inspirasie vir my en ek is seker vir baie ander vrouens ook. Want soos jy sê, is belangrik om toe te laat dat mense jou help. En is belangrik om te besef jy het hulp nodig en ek dink dis wat jy gedoen het. En is okay om weak te wees as jy dit nou so wil sê, is okay om nie okay te wees in jou woorde. Hoe gebruik jy nou jou situasie of wat met jou gebeur het, jou journey, om ander vrouens of ander persone te inspireer of te help? Die beste wat ek geleer het is, ek het myself 'n paar maande terug in 'n ander tannie se ek het myself in haar gesien. En ek het vir haar gesê, rou, laat jou toe om hartseer te wees. Van almal sê jy moet sterk wees. Jy hoef nie sterk te wees nie. Maar jy moet ook nie bly lê nie. Jy moet nie moed verloor nie. En uit my ondervinding uit is, moet nooit skaam wees om te praat nie. Gaan soek daai hulp. Gaan praat met iemand, want dit doen so goed. Mense hoef nie altyd te weet wat om vir jou te sê nie. Soms is dit net, luister net. Net hy oor, net om te sê dat ek sê, ek kan nie vandag nie. Ek is so moeg, ek weet nie wat ek kan doen nie. Jy hoef nie te weet wat om vir my te sê nie. Maar net die feit dat jy gaan luister na my. Ons is so geneig om vir almal liefde te gee, maar ons vergeet onsself. So deur my journey het ek geleer om vir myself lief te wees. En ek moet vir myself so treat, soos wat ek ander wil hê moet my treat. Want as ek nie vir myself gaan lief wees nie, en vir myself die liefde gee wat ek verdien nie, dan gaan dit okay wees vir die next persoon, om vir my nie die liefde te wees, gee nie. So dit is wat my boodskap is. Jy is nie selfsugtig as jy na jouself kyk nie. Want as jy na jouself kyk, dan gaan jy ander rondom jou sommer baie gelukkig maak. Sure. That's awesome. Ek het genuine, ek het die begeerte om, ek wil net die persoon wees wat 'n safety net vir ander kan wees. As ek byvoorbeeld daar sê van, as ek net 'n projek kan begin, soos byvoorbeeld iets kan begin doen wat ek kan ander mense help. Daar is so baie jong mense wat nie selfwaarde het nie. Ek glo ek sal daar kom wat ek werkwinkels eendag oor 10 jaar moontlik dat ek werkwinkels kan doen en ander mense kan bemagtig om hulle self te bemagtig. Daai motivering kan wees. Ek wil nie famous wees, ek wil net weet as iemand eendag iewers my naam hoor, ek het daai auntie geken. Somehow daai persoon 'n glimlag op my gesig gesit. Sure. Belangrik. Wow, Rina, baie dankie. Ek is nog geïnspireerd. En ja, so dit was baie nice. Baie dankie dat jy jou storie gedeel het weer eens. En dit gaan definitief, ek weet, dit gaan baie mense se lewens verander. En iemand gaan sê, en selfs die projek wat jy met die kinders doen, hulle gaan jou naam onthou en hulle gaan smile ook. Want jy sit 'n smile op mense se gesig. So baie dankie vir jou tyd. En sterkte met die toekomsplanne. Jou toekoms lyk bright. Baie dankie.